wees. JT Strydom wat die bal afskop vir die Quaggas. Ingewag deur Heinrich Tron, hy gee so byna 'n halwe gaping wat hy kan vat. Dan is dit weer van 'n Westduisend van 'n Merwe. Voliter, hy speel na die buitekant toe. Lang aan gee, oor aan gee Liam van Wyk wat goed raak van daar aan die oorkant van die veld. Weer word hy grond toe gebring van 'n Westduisend. Nou is dit Tron, hy breek na die binnekant toe. Dan gaan hy grond toe met hom. Higgins Coles, Jan van 'n Merwe. Verslaan aangee, en daar trek Voliter, Vincent Voliter uit, spasie aan die buitenkant, John Henry Smit gaan uit naar die binnenkant toe, prachtige drie, daar gaan Benito Gouda, hy gaan oor vir Kruikwalli, sy eerste drie, reg onder die palen, maar uitstekende beweging. Aan die gang kry, en dit kry hulle ook baie goed reg. En so 3-4 meter veld is hy in die hande van Liam van Wyk, die haker van Gray. Nog steeds in die hande van Gray College, as hulle nog steeds momentum met daar die beweging het. Dan kry hulle nog steeds die momentum, Liam van Wyk wat dan oorgaan, die skeidsregter wat sy hand uitsteek, en dan ken hy die 3 toe. Dit sal niemand anders as Liam van Wyk wees wat met daar die bal opstaan nie. Die druk in sy voet. Skare sê vir hy, hy is nie. Stryd om wat vorentoe kom. Tref hom goed. Is tussen die pale deur. Moet sê, goeie kapteinskap van Outeniqua. Nog 'n lang wedstryd wat voor lê. As punte beskikbaar is, moet punte gevat word. En 'n stryd om wat korrelpale toe. Stryd om trek om net links verby. Wat onmiddellik met 'n teenaanval begin. Nadat daai skop nie oor is nie, dan sit Vincent Voliter, hy soek spasie. Dra, skeieregter se arm is weer uit. Kronie, stryd om. Kronie wat weer die bal dra. Stop voet. Gray College wat omlaat op, en prachtig kraak gevat, daar is op weer, die nummer 13 center van Outeniqua. Dis Damens onder die pale. Ashwin Damens wat die 3 druk, hoofseun van die hoërskool Outeniqua. Hy kuier onder die pale. Gray College wat die bal laat spring. Stopvot wat 'n rukkie gaan rus het. Jan van der Merwe, Pieter van der Merwe, hy kom so deur 'n gaping en daar trek Pieter van der Merwe, hy speel hom na die buitenkant en daar ben nie toe Gouda toe, en dan val Gouda daar hoor aan die oorkant van die veld in die hoek die vir Gray College. Uitstekende 3 Gray College. Middellik is dit Gray College wat ook kringetjie maak hier op die middelkolletjie. Jan van der Merwe. Op sy linkervoet. En daai Gilbert dophou en die pale dophou. Tref hom goed met die linkervloed. Hy maak nie 'n fout nie.
Great College kry weer hulle neus.